Hallo julle. So ons het nou gesien as hulle vir ons die vergelyking van 'n parabool gee of dit nou die draaipuntsformaat is of die standaardformaat, hoe om hierdie ding te skets. Nou natuurlik moet ons ook in die reverse kan gaan. So sê nou maar hulle gee vir ons 'n skets, dan moet ons die formule vir hulle kan gee. OK. So daar's verskillende tipes goeders wat hulle vir ons kan gee. Hulle kan vir ons die draaipunt en 'n ander punt gee. Hulle kan vir ons die x-afsnitte en 'n ander punt gee, of hulle kan net twee punte of en die y-afsnit gee. OK. So enige van daai drie opsies is wat vir ons gegee kan word en die eerste voorbeeld waarna ons kan kyk, of nou kyk, gee hulle vir ons die draaipunt en 'n ander punt. OK. So wanneer hulle vir ons die draaipunt gee, gaan ons altyd die formule in draaipuntsformaat bepaal. Selfs al vra hulle nie daarvoor nie. So hierso vra hulle dit in draaipuntsformaat. OK. Maar selfs al vra hulle nie daarvoor nie, werk ons dit soos dit uit. Alright. En dan verander ons dit net na die ander formaat toe. So met ander woorde, y gelyk aan ax² + bx + c. OK. So ons weet om dit te verander na die ander formaat toe, sou hulle dit vra. So selfs al vra hulle nie daarvoor nie, maar hulle gee die draaipunt en 'n ander punt, dan gebruik ons hierdie draaipuntsformaat om ons vergelyking van die grafiek uit te werk. OK, so wat sê die draaipunt vir ons? Ons weet die draaipunt is minus P en Q. So ek kan beide P en Q van my draaipunt af kry net so. OK, so die draaipunt sê hulle is K, so hierso is my draaipunt se waardes. OK, so dit beteken P is minus 2 en Q is 3. OK, so ek het in my formule 3 onbekendes en van hierdie 1 punt af het ek nou sommer al 2 net so gekry. OK, nou kan ons ook A bepaal met die ander punt. So kom ons skryf nou net ons funksie se vergelyking oor, maar met ons p en q waarde in. So hierdie word nou x minus 2 kwadraat plus 3. OK, so nou kan ek net die ander punt hierso in vervang en dan oplos vir a. Alright, so dit is wat ek gaan doen. Ek gaan my punt 3 en 2 vervat, so in vervang. Die y waarde hierso is 2 en die x waarde is 3. Right. OK, so nou vereenvoudig ek. Ek kry hierso in die hakkie 1 en 1 kwadraat is net 1 en dan kry ek op die einde van die dag a is minus 1. OK, so dit gaan dan vir ons sê die vergelyking is minus x minus 2 kwadraat plus 3. OK, en dit maak sin as ons vir ons skets kyk dat A 'n negatiewe waarde is, want ons het 'n sad face. Right, so dit was redelik maklik om die vergelyking te kry. Onthou, selfs al gee hulle nie vir of al vra hulle nie vir ons om dit in die draaipuntsformaat te doen nie, as hulle vir ons die draaipunt gee, dan gebruik ons die draaipuntsformaat, want dit is die maklikste en dan gaan ons net daardie draaipuntsformaat vat en dit verander na wat ook al se formaat hulle soek.